Ek sal ook nie kan nie platteland. En sy sal my sien van die stad. So sê my nou, girl, of jy eendag met my. My naam is Vito Hein, beter bekend as VITO. Ek is 'n rymkletser, digter, skrywer. Ek skryf my eie musiek en ek is van Oukiep in die Noord-Kaap, so 'n paar kilo suid van die Namibiese grens. My Afrikaans is Nam-Afrikaans. Okay? So dis maar iets waarop ek self besluit het is Namakwalands en Afrikaans gemeng. So ja, dis my tipe styl en jy sal dit net by my kry. En Afrikaans is ek en Namakwalands is ek. Het my baie seer gemaak. Ek het toe uit die klas uitgestorm en ek wou net alleen gewees het. En ek het toe die aand op die internet gegaan en toe het ek gaan nageslaan oor die verskillende beroepe wat jy kry en ek het gedink rap sou ook een van hulle wees. En ongelukkig was dit nie. Dit het my baie laat dink wat presies wil ek word, want rap is nie 'n beroep nie. In die boek van beroepe wat ek nageslaan het, het daar gestaan rap is 'n beroep nie, musiek is nie 'n beroep nie. So dit het my baie laat twyfel, maar nog steeds het dit my motiveer om aan te hou. Later toe was ek so bevoorreg om saam met die bekende David Kramer, die legendariese David Kramer te werk. En dit was 'n baie groot ervaring vir my. Soos ons spreek woorde baie anderster uit. In plaas van brood sal ons brood sê. Sien? En in plaas van vang sal ons vang sê. En daai ding wat daar loop is nie 'n slang nie, dis 'n slouk. Ons het nog so saam met namme woorde soos miskien koubroe. Koubroe beteken partytjie. Partytjie hou van daai koubroes. En dan kamma is weer die manne wat so breek. Verstaan jy, jy het jou kar en jy het jou klere aan en jy het jou jewelry, dit kan met jy. Ek probeer om my Afrikaans laat voor te leef, want ek meen ek het groot geraak met Afrikaans. Okay, ek kan Engels praat, maar dis al taal wat ek ken en dis al taal wat ek wil ken. Ek het op 'n tyd het ek probeer om Engels te rap, maar ek meen as ek sodra ek Engels begin rap, dan gaan die aksent weg. Dan klink ek maar net soos elke ander Engels, soos Engelssprekende persoon. So ek het besluit ek wil vashou aan my kultuur, ek wil vashou aan my tradisie. Okay, Afrikaans is die taal wat ek praat, is die taal wat ek verstaan. Is die taal wat my mense praat. As ek 'n ander taal praat, dan hulle mense sal nie regtig kan relate nie, veral mense in my omgewing, in my gebied. En die goedjies waaroor ek skryf, soos ek het nou onlangs 'n CD uitgebring met die naam Die Waarheid. En die goedjies waaroor ek skryf is goed, is stories wat is nie net my stories nie. Is sekere is persoonlike stories, maar meeste stories is stories van ander mense. Stories wat mense nie kan vertel nie, stories wat moet uitkom. Stories van my plek, stories van my mense. Ek is 'n Namakwalandse clown, 'n Namakind wat versot is op rymklets, dig en skryf. So kyk hier, hou die spasie dop, ons gaan binnekort mekaar sien. Alle weet wie dit is. Opgebring het nie, maar hy goed het 'n man seer gemaak. Nog steeds wys ek die vingers nie, maar julle het my in die steek gelaat. Ek hoop julle se gebied te pla, met die tyd so dinge beter.